Hallo en welkom terug by Farm Spice. Dit is 'n uur vir wie uit se 10de produksie veiling. Maak seker jy kom hier uit of maak seker jy is aanlyn by Meerkat of by Livestock Online Auctions. Ons gaan gesels met Philip en Wynand van NGB Beefmasters. Hulle is nou ou kopers hierso. Hulle gaan vir ons bietjie vertel. Wel eerstens wat die Beefmaster vir hulle so aantreklike ras maak en die verskil wat hierdie diere wat jy hier by wie uit kan kry op jou plaas kan maak, kom ons hoor wat sê hy. Of hulle. Nou sê, hallo julle, gaan dit goed? Goed self. Goed man, kom ek begin sommer by jou, Wynand. NGB Beefmaster, vertel ons 'n bietjie wat doen julle, waar is julle gebaseer? Man, ons het geïnteresseerd geraak in die Beefmaster ras so ongeveer 6-7 jaar gelede. Die een ding van die ras wat ons baie getrek het, is die feit dat dit 'n drieledige kruising is. Ja. Tussen die Wit Brahman, Shorthorn en Hereford. En ons ervaring tot dusver is dat binne die drieledige kruising, wat baie ouens partykeer probeer doen, is om vir basterkragte te teel. Ja. Maar later raak die basterkrag partykeer in tweeledige kruisings miskien bietjie weg. En in ons opinie, ons ervaring is dat daai basterkrag is amper al vasgeteel in die ras. Ja. En die ander ding natuurlik, Beefmasters loop van die Limpopo provinsie tot onder in die Oos-Kaapse berge en reg oor tussen in hardwatergebiede. Koue hitte maak nie saak nie, tot in die Kalahari warm son. En hy is reg oor die land aanpasbaar. Veelsydige ras. Precies, ja. Kom ek vra gou so Philip, julle het nou, dis nie die eerste keer dat julle kom koop hierso by by wie uit se produksie veiling nie. Nee, ons het al in die verlede hier bulle gekoop, ons het vroulike diere ook al hier gekoop wat vir ons verskriklik goed doen. Een ding wat definitief vir my uitgestaan het is ons het die bulle wat deurkom is baie mooi, ja. Maar vir al die vroulike diere is hulle is verskriklik mooi vroulik, maar hulle het verskriklik mooie kapasiteit en hulle ja. Dra vleis, nie te groot nie, maar jy kan sien hulle het daai klein bietjie ekstra as wat 'n gewone gemiddelde vroulike ja. Dier het wat ons baie van hou. En as ons ook kan vashou op die vroulike diere ook daar Wynand, iets wat die ras hoe kan ek sê spesiaal maak is daai speengewigte. Ja. En iets wat ek so gesien het is die bulle of die bulkalvers of die kalvers wat langs hulle maas hier staan is blokke diere. Ja. Het julle dit ook so ervaar by julle? Ek dink as 'n ou gaan kyk na die Beefmaster ras, dis een van die ander goed wat dit vir ons baie aantreklik gemaak het. Dis jy soek 'n gemaklike kalwing. En uit die aard van die saak soek jy dan 'n hoë speengewig. En ja. Dis amper 'n geval van hoor jy sê dit dalk 'n bietjie te veel gevra nie. En dis natuurlik 'n ander eienskap dink ek waar die Beefmaster 'n baie sterker ras is. Ons het baie goeie kalwings gemakke en lae geboortegewigte en om een of ander rede en ek is steeds van opinie dat dit deel is van daai drieledige kruising. Ja. Daai basterkrag is vasgeteel in hierdie sintetiese ras van ons. En daarom sit ons eintlik dan nou 7 maande later met baie goeie speengewigte. Baie goeie ja. Speengewigte. En Philip, as ek jou so kan vra, 'n ou wat nou wil begin, 'n kommersiële ou of 'n stoethou wat in die Beefmaster wil inkoop, sal jy sê vandag is die ideale geleentheid vir hom om iets te kom kry wat kwaliteit is? Ek dink definitief so. Ek meen jaar op jaar is die kwaliteit op hierdie veiling verskriklik goed en ek dink ons almal het 'n moeilike jaar gehad. Dit was droog. Die ouens het gesukkel. Ek dink hierdie jaar is 'n kopersmark en jy gaan verskriklike goeie kwaliteit hier kan koop vandag teen eintlik bekostigbare ja. Pryse. So ek dink enige ou wat vandag in die Beefmasters wil inklim kan na enige dier wat vandag hier is kyk en hy gaan definitief diere hier kan koop wat hom definitief vorentoe. Dit kom definitief vorentoe. Wat ek sê vir julle baie dankie Philip en Wynand. En mag dit met julle ook goed gaan en sterkte met die veiling. Geniet baie dankie. Is lekker. Daar sê, dit was Farm Spice, of is Farm Spice hier by wie uit sy 10e produksie veiling, maak seker jy kom hier uit, hier is kwaliteit diere, soos hy nou gesê het, vir die kommersiële ou, vir die stoethou, hier is iets vir almal, is 'n kopersmark, kom koop net. Ons sien vir julle online op Meerkat Online Auctions, of by Livestock Online Auctions, maak seker jy maak 'n draai daar so, en as jy nie hier kan wees, sien ons vir jou daar so. Jy gaan spyt wees as jy het misloop, dis Farm Spice, tot volgende keer.